Vandag se inspirasie, Romeine 13 vers 14. Hy sê: "Maar beklee julle met die Here Jesus Christus en maak geen voorsorg vir die vlees om sy begeerlikhede te bevredig nie." Weet jy, hierdie woorde, beklee julle met Here Jesus Christus. Dis groot. Weet jy hoe beklee jy hom met die Here? Deur die vrug van die Gees, die eienskappe, die karakter, dit wat in Christus is. Liefde, vrede, lankmoedigheid, sagmoedigheid, selfbeheersing, al hierdie mooi dele van die vrug van die Gees. Dit is die kenmerke, die eienskappe van Christus. So beklee julle met dit en meeste van alles die liefde. Daai liefde. Jo, ek wil vir jou sê, liefde verdra alles, glo alles, hoop alles, soek nie sy eie belang nie, handel nie onwelvoeglik nie. Ek wil vandag vir jou sê, beklee jou met Christus. Jy sal oorwin. Jy sal mense wat jou wil aanval, sal skielik besef ons kan nie jou staan nie, want daar's net iets anders. God is met jou. Beklee jou met Christus is meer werd as enigiets anders in hierdie lewe. Mag die Here u seën. Amen.